Hallo, ek is Ronel Besuidnout en jy luister na Lig in die Winter. Ons reeks het amper tot 'n einde gekom. Vandag is die 21ste voorlesing. Ons tema vir die dag, om lig te leen. En ek lees vir jou uit Galasiërs 6 vers 2 uit. Dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. Daar kom tye wanneer ons eenvoudig te moeg raak om verder te stap. Geloofsgewys ook. Die winter van die lewe kan selfs ons gebede stil maak. Dalk het ons nodig om te hoor, God verwag nie dat ons altyd alleen moet regkom nie. Toe die verlamde man nie self by Jesus kon uitkom nie, het 4 vriende hom gedra. Hoor wat skryf Markus, toe Jesus hulle geloof sien, dis in Markus 2. Vir 'n tyd lank leef hierdie man uit ander se geloof. Dalk is dit ook hoe God sy kerk wil hê. Daar is dae wanneer my hoop flou brand, maar iemand anders hou die vlam aan die lewe. 'n Vriend bel verwags, iemand bid my naam wanneer ek self nie meer woorde het nie. 'n Gemeente bly glo wanneer ek net kan vashou. Ons leen soms lig by mekaar, totdat ons eie lamp weer begin brand. Mag ons tog nie te ek kan self probeer wees nie. Mag ek jou vra, wie het God al gebruik om jou deur 'n donker seisoen te dra? En vir wie vra hy jou dalk nou om jou lig te leen totdat hulle eie geloof weer sterker kan word? Ek bid graag saam met jou. Here, dankie dat U my nooit alleen laat stap nie. Dankie vir die mense deur wie U my gedra het toe my eie geloof swak was. Maak ook vir my iemand wat ander se laste help dra en hulle herinner dat U hulle nooit alleen laat nie. Amen. Ek wil jou graag vra om net vir 'n oomblik verder te luister. Lig in die winter leef nie net in die woorde nie, maar in die mense wat dit uitdeel. As jy dalk self waarde gevind het in hierdie reeks, oorweeg dit om deel te word van die voortsetting daarvan. Dalk deur 'n donasie te maak, of nog beter, deur dit met iemand anders te deel wat vandag dalk lig nodig het. Ek laat vir jou my bankbesonderhede in die teks en werklik, geen donasie kan ooit te klein wees nie. Dankie dat ek op jou kan steun. 'n Mooi dag vir jou.